Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking hier op 'n Saterdagoggend. En ek hoop en vertrou jy 'n rustige dag wat vir jou voorlê. Ons praat hierdie week oor wat jy sê teenoor wat God sê en in besonder oor naaste liefde. Oor hoe ons met mekaar saamleef. Jy sê daar sekere mense wat jy nie kan lief hê nie. God sê ek en jy kan almal lief hê. Ons maak dit klaar vandag Matteus 5 vers 48. Hy sê wees dan volmaak, soos julle Vader in die hemel volmaak is. Nou, in plaas daarvan dat hierdie skrif baie mense motiveer om meer lief te hê, gaan baie mense net van die siening uit en sê, ek kan nie volmaak wees nie. Niemand is volmaak nie. Almal sondig. En ek onthou het my male altyd vir my gesê, maar as almal in die vuur spring, is nie te sê, jy moet agterna spring. So ons gebruik hierdie skrif en ons sê amper, niemand kry het reg nie, niemand kan volmaak wees nie, so ek gaan nie eers probeer nie. Kom ek gee vir jou 'n stukkie geskiedenis. Die saints, die ware heiliges wat in die woestyne gelewe het en vir 2000 jaar na Christus, elke nou en dan is daar een wat opstaan en regtig die status heilige kry, is mense wat eintlik sê, maar my hemelse Vader nooi my om soos hy te word. My hemelse Vader help my om mense lief te hê. My hemelse Vader help my om volmaak te wees. Nou jy vra my dalk dadelik, volmaak? Wat is dit? Volmaaktheid is nie om die Ou Testamentiese wette te kan hou nie. Volmaaktheid is nie om alles 100% reg te doen volgens een of ander standaard nie. Jesus leer ons wat is volmaaktheid. Hy sê die hele wet word saamgevat in hierdie een wet. Jy moet lief hê. Volmaaktheid is liefde. En liefde is 'n groeiende beeld en gelykenis van God. So, as jy net vandag sit met 'n begeerte om meer lief te hê, is jy al in die journey, in die toer van liefde. Jy sal in die proses van volmaaktheid, omdat jy die begeerte het. Want die begeerte begin by God. Die uitvoering daarvan is 'n groeiende effek in jou lewe. So, moenie laat hierdie versie jou afsit. Wees volmaak, soos jou hemelse Vader nie. Hierdie versie moet jou uitnooi en vir jou sê, maar God nooi my om in liefde te groei. God nooi my om soos hy in sy krag my naaste lief te hê. En dit moet 'n motivering wees vir jou en my. En sê, maar ek begin net die journey, die reis na volmaaktheid toe. En hierdie reis is 'n reis in liefde. Van Here, omdat U my eerste lief gehad het, kan ek lief hê. Omdat U liefde binne in my is, is volmaaktheid reeds binne in my. Volmaakte liefde. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir U liefde. Dat U ons eerste lief gehad het, die voorbeeld van liefde en hoe ons kan lief hê. En al wat ons bid is, Here, ons wil groei in liefde. En soos ons groei in liefde, groei ons alreeds in volmaaktheid. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.